Ja, ek het al paar klein beserings gehad, nou onlangs 'n groter ene. Nog nooit vir my laat voel dat ek dit nie wil doen nie. Dit inteendeel, dit voel my net ek wil beter terugkom. Daar is daar waar dit moeilik is, wat mens voel of dit nooit gaan regkom nie, maar mens moet maar aanhou glo en bid dat dit sal regkom en dat jy weer sal beter terugkom. Het jy dalk iets van jouself geleer in daai tyd of so ja, want ek weet dit is nie noodwendig, 'n besering is nie altyd 'n fisiese soos struikelblok nie, dis baie keer 'n mental struikelblok ook. Sou jy sê daar's iets wat jy van jouself geleer het in daai tyd wat jou nou beter maak vir dit? Mens raak baie verveeld as jou enkel stukkend is. Ja, ek sal nie sê regtig nie. Ek het wel geleer dat mens nie baie kan doen nie. En dat jy vir jou iets moet kry buite sport om jouself besig te hou. Want as jy nie kan sport doen nie, is dit baie erg. So jy moet 'n ander hobby kry, iemand buite, iets buite sport.